Heere het die omvang van die boosheid van die mensdom op aarde raak gezien. Hij het opgemerkt dat hulle gedagtes gedurig sleg was. Genesis 6 vers 5, Nuwe Lewende Vertaling. Die werkwoord gezien, Genesis 6 vers 5, voer die leser terug naar die skepping en elke keer wat God iets niets bijgevoegd het. Wat die Heere nou sien, is echter alles behalve tof of oftewel goed. Dit is ra, dit wil sê boos, Genesis 6 vers 5. Dit blyk dat God spyt was dat hy die aarde geskep het. Een aarde wat nou die ene ra, Genesis 6 vers 5, was. Toch bespeer een mens ook elemente van die verlossingsplan in Godse spyt. Die Hebreeuwse woord vir jammer, diep, gegrief, spyt, berouw, is nakam en word weerspeel in Noach's naam, Noach, wat vertroosting beteken, Genesis 5 vers 29. Die Heere's reaksie op hierdie boosheid het dus twee kante. Dit bevat die dreigement dat hy reg en geregtigheid sal laat geskied, wat partijse ondergang beteken, en toch ook die belofte van vertroosting en genade, wat weer verlossing vir andere meer bring. Hierdie tweesydigheid van Godse beslissings het ons reeds in die verhale van Kain en Abel of Seth gehoor en word herhaal in die contrast tussen die twee nageslagte, die van Seth, die seuns van God, teenoor Kain, die seuns van die mens. Hier in Genesis 6 gee die Here weer 'n tweesydige beslissing waar hy onderskeid tussen Noach en die rest van die mensdom tref. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 23 April. Sondag 17 April is dit voorbereiding vir die sonvloed. Voorbereiding vir die sonvloed. Natuurlik kyk ons hierdie kwartaal na die boek Genesis, die boek van die begin. Voordat ons verder gaan, kom ons vra net God se seën. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons so lekker vroeg in die oggend saam kan kom om woord te vat en meer van U te leer. Seën ons asseblief van vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As hy ons gee teksvers. YouTube is af. Try again. Facebook probeer reconnect. As ek nie op Facebook regkom nie, sal ek net YouTube regkom is, sal ek Facebook sinne oorlaai op YouTube later as ek vandag by die huis kom. Maar laat hy maar aangaan reconnecting, daar sê in 'n week is live. Hallo YouTube, julle sukkel bietjie om deur te kom. Facebook is daarom nog aan die gang. Maar ons geheeteks vind ons vir hierdie week in Matteus 24 vers 37. Wat sê, wanneer ek die seun van die mens verskyn, sal dit gaan soos in die tyd van Noach. Nou vir Sondag 17 April, voorbereiding vir die sonvloed, vraal ons om kyk na Genesis 6 vers 13 tot Genesis 7 vers 10. Dit is baie om te lees. Dit gaan basis oor die sonvloed waar God vir Noach sê, hy moet die ark bou. En dan sê God vir Noach hoe hy die ark moet bou, wat hy precies moet gebruik, wat die maates moet wees. En en dan as ons by hoofstuk 7 kom, praat dan nou waar God vir Moses sê om in die ark in te gaan. En as hy dan nou in die ark ingaan, dan sê hy dan nou 7 dae daarna. En het ook gesê wat hy moet invat en weet, twee mannetjie en 'n wyfie, twee pare van die onreindiere, 7 pare van die reindiere. En na 7 dae, nadat hy in die ark ingegaan het en die deur toegemaak is, toe is die ark se deur toegemaak deur God self natuurlik. En dit is basies wat hy daar so sê. Nou wat interessant is wat ons hierso in die lesie lees, en ek het dit nie geweet nie. As ons gaan kyk na Moses se mandjie en ons gaan kyk na Noach se ark en die ark van die verbond, hierdie drie, daar is parallelle tussen hierdie drie. Dieselfde woorde wat gebruik word in Moses se mandjie word ook gebruik in Noach se ark, word ook gebruik in die verbondsark. En as jy bietjie mooi gaan dink en gaan kyk daarna, die verlossing van die volk is teweeggebring deur in deel
tenminste Moses wat in die mandjie geplaas is. Moses wat van die verdrinking in die Nijlrivier gered is dier die mandjie, is die volk Israël sy verlossing het daardoor uitgekom. En as een mens ook gaan kyk na Noagse ark, dier die ark het die verlossing van die mensdom gebeur, en die verbondsark was die verlossingswerk van God ook vir sy volk gewees. Dit ook die teenwoordigheid van God naar die volk toe gebring. En dan sien ons in Genesis 6 vers 22, en Noag het dit gedoen, net soos God hom beveel het, so het hy gedoen. So ons sien dat Noag was gehoorzaam geweest. Hy was ten volle gehoorzaam aan dit wat God gesê het. Ons lees, excuse, in Patriarche en Profete, bladsy 92, lees ons die volgende. God het die ark se precieze afmetings aan Noag gegee en ook gesê hoe die ganse ark gebouw moes word, tot in die fijnste besonderhede. Die mens met al sy kundigheid kon nie met so'n ongelooflike sterk en duursame ontwerp voor een dag kom nie. God was die architek en Noag die meesterbouwer. En hier sien ons dat Noagse gehoorzaamheid om die ark te bou was deel van Godse plan van verlossing in die ou wereld. Want stel jezelf voor, sonder Noagse gehoorzaamheid zou die mensdom gered geword het van die vloed af, zodat enig iemand oorgeblij het? Nee. So dit is nogal interessant. Noagse gehoorzaamheid was deel van die verlossingsplan geweest. Ons sien dan dat Noag is gered, omdat hij gehoorzaam was. As hy nie gehoorzaam was, het hy in die ark gebou nie, die vloed zou gekom het, en hy zou ook vernietig geword het. Ons lees in Jakobus 2 vers 20 van hierdie type geloof dan wat Noag gehad het. Een geloof wat omgesit het in werke. En Jakobus 2 vers 20 sê vir ons, maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is. En dit is die type geloof wat hy gehad het. Geloof wat saak maak. Ons kyk na die vraag hieronder, hulle vraag vir ons, ons kyk na 2 Petrus 2 vers 5 tot 9, 2 Petrus 2 vers 5 tot 9, hulle vraag die volgende vraag, hier is 2 vraag wat hulle vraag hierom. Die eerste vraag is, waarom is slechts Noag sy gesinsgroepie gered? Waarom is slechts Noag sy gesinsgroepie gered? Tweedens, wat leer een mens uit Noag sy verhaal, aangaande onsending om die wereld oor die komende oordeelsdag te waarsku? Nou kom ons kyk wat sê 2 Petrus 2 vers 5 tot 9. En die ou wereld nie gespaar het nie, maar Noag, die prediker van gerechtigheid, met 7 ander bewaar het, toe hy die sonvloed oor die wereld van godelose mense gebring het, en deur die stede van Sodom en Gomorra tot as te verbrand, hulle tot ondergang veroordeel het, en as 'n voorbeeld gestel het, vir die wat in die toekomst godeloos sou wees, en die regverdige Lot gered het, wat hom baie gekwel het oor die losbandige lewe van die sedelose mense, want deur wat hy gesien en gehoor het, het die regverdige man, wat onder hulle gewoon het, dag vir dag sy regverdige siel gepynig oor hulle wettelose werke. Die Here weet om die godsaliges uit versoeking te verlos en die onregverdiges te bewaar vir die dag van die oordeel om gestraf te word. Nou die eerste vraag wat dan nou gevra word in hierdie vraag hieronder is, waarom is slechts Noag sy gesinsgroepie gered? Wel, ons sal moet gaan na Genesis 6 toe, waar die verhaal van die vloed daar so bespreek of vir ons neergepen is. En dis nou nie die gedeelte, ons moes nou gelees het Genesis 6 vanaf vers 13, maar ek wil vers 9 lees en dan vers 8. Vers 9 sê so, dit is die geskiedenis van Noag. Noag was een regverdige, oprechte man onder sy tydgenote. Noag het met God gewandel. Ons het eergister gesien, dis Henog het ook met God gewandel en hy is opgeneem. Nee? En hier lees ons ook van Noag, dat onder sy tydgenote was hy een regverdige man geweest. Wat van sê, hy was die enigste ene wat getrou aan God was. En hy het met God gewandel. En daarom vers 8, maar Noag het genade gevind in die oor van die Here, omdat hy met God gewandel het, omdat hy gekies het om gehoorsaam aan God te wees, het hy genade gevind in die oor van die Here. So die vraag is nou weer, waarom slechts Noag sy gesinsgroepie gered? Want Noag was regverdig onder sy tydgenoot geweest. Hy het met God gewandel.
En so moet ons ook met God wandel. Ons leven in daardie laaste dae, ons leven in daardie tyd wat Jesus beskryf het en die laaste dae sal wees, soos in die dae van Noag. En ons leven in daardie tyd en ons moet ook met God wandel, soos het jy nog met God gewandel het en opgeneem is. Die tweede gedeelte, wat leer een mens uit Noagse verhaal aangaande ons zending om die wereld oor die komende oordeelsdag te waarsku? Wel, ons het de verantwoordelijkheid om mensen te waarsku. Ons het de verantwoordelijkheid om Christus naar mensen toe te brengen. Om die waarhede van die laatste dag waarheid, naar die wereld toe te vat en die wereld daarvan te vertellen. Om hulle te waarsku teen die duivelse lokvallen, sy leens, sy bedrog wat hij pleeg in die kerk, onder die kinders van God. Ons de verantwoordelijkheid, net soos wat Noag een verantwoordelijkheid gehad het, om gehoorzaam te wees, om met die bouw van die aard het ons verantwoordelijkheid, om gehoorzaam te wees in die uitdra van die evangelie en van die laatste dag waarheid. Matteus 24 stel het baie mooi, Jesus sy eie woorde, lees ons in Matteus hoofstuk 24 en verse 45 tot vers 51. En dis waarmee ek vanmorgen gaan afsluit. Aan YouTube bly afgaan, maar het reen nie, soos bykie onweer, so dit kan ook die rede wees. Ok, maar Matteus 24 vers 45 tot 51, wat is ons verantwoordelijkheid? Wat is een rol speel ons? Luister hierna. Wie is dan die getrouwe en verstandige dienstknecht, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle hul voedsel op tyd te gee. Gelukkig is daar die diensknecht, vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier bezig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor sy besittings aanstel. Maar as daar die slechte diensknecht in sy hart sê, my Heer tal hom om te kom, en hy sy mede diensknechte begin slaan, en saam met die dronkaars begin eet en drink, dan sal die Heer van die diensknecht kom op een dag dat hy dit nie verwacht nie, en op een uur dat hy dit nie weet nie, en sal hom pynig en hom een deelgenoot van die geveinses maak, daar sal geween wees en geknars van die tanden. Jy sien daar die spreekwoord wat sê, ledigheid is die duivelse oorkussing, is baie waar. Ons nie gaan bezig wees met die werk van die Heer nie, gaan die duivel seker wees, ons is bezig met die eie ek, met die wereldse dinge. So die lesie begin hier so in die eerste paragraaf, sê dit, dat die vloed gaan nie net oor God wat die mens omstraf nie, maar ook oor die feit dat hy gered is. Nou ek het iets wat van een probleem met hierdie stelling, wat sê dat die vloed gaan nie net oor God wat die mens omstraf nie. So my vraag wat ek vir u wil vraag, en ek wil vraag dat u saam met my in die bespreking hieronder met my sal redeneer, was die sonvloed Godse straf oor die mense van daai tyd? As het dan Godse straf was, gaan hulle dan nie met die straf van die laaste dag deurgaan nie? So bespreek het asseblief saam met my in die kommentaar hieronder. Was die sonvloed Godse straf oor die mense? Ek hoor baie graag van u. Nou, baie interessant as ons gaan kyk na die sonvloed en die skepingsverhaal. Gaan ons sien dat daar is baie dinge wat dieselfde is. Soos bijvoorbeeld, die getal 7 word gebruik in Genesis 7 vers 2 vers 3 vers 4 wat praat oor die sonvloed, wanneer dat hulle praat van die 7 reindiere, die 7 pare wat die ark ingeneem moet word. En dan vind ons ook in die skepingsverhaal Genesis 2 vers 1 tot 3 waaraan gepraat word van die 7e dag. Die volgende is in die Genesis 7 in die vloedverhaal word daar gepraat van een mannetjie en een wijfie. Ons vind het Genesis 2 vers 7 vers 3 en vers 9 en vers 16 en dan Genesis 1 vers 27 en dis nou die skepingsverhaal en God het die mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God omgeskapen, man en vrou het hulle geskapen. Natuurlijk weet ons dat God al die diere mannetjie en wijfie geskapen het, soos wat die mens man en vrou geskapen het. So daar is ook een ooreenkomst daarsom. En dan die volgende is, volgens hulle soorte, Genesis 7 vers 14 met die vloed, en hulle het al die wilde diere volgens hulle soorte, al die vee volgens hulle soorte, en al die diere wat op die aarde kruip volgens hulle soorte, en al die voels volgens hulle soorte, voels van allerhande vere, dis wat hulle in die ark ingevat het.
En hierdie selfde volgens hulle soorte vind ons natuurlik recht deur die skeppingsverhaal Genesis 1 vers 11 vers 12 vers 21 vers 24 en vers 25 waar God gesê het, hy die plante volgens hulle soorte, die kruipende diere volgens hulle soorte, die visse, die voels, word het herhaaldelik herhaal in die skeppingsverhaal. En dan ook diere, voels, alles wat op die aarde kruip, word ook in die vloedverhaal Genesis 7 vers 8 vers 14 vers 21 vers 23 genoem, soos bijvoorbeeld Genesis 7 vers 8, van die reindiere en van die diere wat nie rein is nie, en van die voels en van alles wat op die aarde kruip. Hierdie krijg ons dieselfde Genesis 1 vers 24 en God het gesê, laat die aarde levende wesens voortbring volgens hulle soorte, vee, kruipende diere en wilde diere van die aarde volgens hulle soorte en dit was so gewees, so alles wat kruip onder die aarde. En dan ook die asem van die lewe of die lewensgees natuurlik met die vloed sien ons Genesis 7 vers 15 van al die vlees waar 'n lewensgees in was het 2-2 na Noag in die ark gegaan en dan lees ons ook natuurlijk van die lewensasem in Genesis 2 vers 7 waar ons lees en die Heere God het die mens geformeer het die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas so het die mens dan 'n lewende siel geword so hierdeur bespeer ons hierdie vergelyking tussen die skepping en die vloed bespeer ons 'n boodskap van hoop dat die vloed nie net die vernietiging van die ou wêreld is nie maar dat dit 'n herskepping is en wat interessant is ons lees in 2 Petrus 3 vers 5 en 6 die volgende want moedswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Nou hier praat het van die verwoestiging van die vroeë toenmalige wêreld, maar ons weet is ook die herskepping gewees van die nuwe wêreld. So deur water was die wêreld geskape gewees deur die woord van God en ook die nuwe skepping, die herskepping van die nuwe wêreld het teweeg gegaan deur water. Nogal baie interessant. Die lesie sê vir ons hier herinner die gedagte van baie waters aan die skepping. Maar nou gebeur die teenoorgestelde met die water, soos wat in Genesis 1 gebeur het. In laasgenoemde is dit 'n skeiding van die waters onder die atmosfeer, Genesis 1 vers 7. Met die vloed oorskry die onderskeie watermassas nou hul vasgestelde grense en 'n samevloeiing daarvan word teweeggebring, Genesis 7 vers 11. So, eers was die waters van die waters geskei gewees, en nou, met die vloed, het die waters by mekaar gekom. God moet die dinge wat voorheen bestaan het, tot niet maak, ten einde een nieuwe skepping daarna moontlik te maak. Die skepping van die nieuwe aarde noodsaak die tot niet maak van die ouwe. Die sonvloed gaan die toekomstige eindtyd verlossing van die aarde vooraf. Ons lees Openbaring 21 vers 1 en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan. Kyk gerus ook na Jesaja 65 vers 17. Voordat ons kom by die vraag van vandag wil ek jy net weer herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, die vraag vir die dag is soos volg. Dit sê, wat binne in die mens, wat binne in ons, moet vernietig word voordat ons herskep kan word? Wat binnen die mens, wat binnen ons moet vernietig word, voordat ons herskep kan word? Soos wat het nodig was vir die ou wêreld en vir hierdie wêreld om vernietig te word, sodat daar 'n nuwe ene kan wees. Wat is daar binnen ons, wat vernietig moet word, sodat God in ons 'n nuwe skepping kan teweegbring? En hulle sê, ons moet kyk na Romeine 6 vers 1 tot 6, en dit is baie mooi, en dit stel dit vir ons baie duidelik. So ek wil graag hierdie met u deel, en dis ook waarmee ek vandag gaan afsluit.
So kom ons lees dan saam Romeine 6 vers 1 tot 6. Dit lees soos volg. Wat zal ons dan sê? Zal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die verheerliking van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die aan sy opstanding, aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, sodat die lichaam van die sonde tot niet gemaakt sou word, en ons nie meer die sonde sou dien nie. Dinsdag 19 April, die einde van die sonvloed. Ons lees in Genesis 22 tot 24. Alles wat die asem van die lewensgees in sy neusgate gehad het, alles wat op die drooggrond was, het doodgegaan. So is dan al die levende wezens verdelg wat op die aarde was, die mens, sowel as die vee en die kruipende dieren en die voels van die hemel. Hulle is verdelg van die aarde af en Noach het oorgeblij en wat by hom in die ark was. En die waters het die oorhand gehou oor die aarde 150 dae lang. Nou, dit is teen die agtergrond van hierdie totale uitwissing en wanhoop, wat ons dan Genesis 8 vers 1 sien wat sê, en God het gedink aan Noach en aan al die wilde dieren en al die vee wat saam met hom in die ark was. En God het de wind oor die aarde laat waai, sodat die waters gesak het. Hierdie werkwoord wat te dink aan, is die Hebreëse woord zakar, en dit dui op die vervulling van Godse beloftes. Dieselfde woord word ook gevind in Genesis 19 vers 29, waar ons lees, en onderwyl God die stede van die Jordaanstreek verwoes, het God aan Abraham gedink en Lot uitgelei uit die omkering, toe hy die stede omgekeer het, waar Lot woonachtig was. Dan Genesis 8 vers 2 lees ons, ook die fonteine van die watervloed en die sluise van die hemel het toegegaan, en die stortreen uit die hemel het opgehou. So toe stuur Noach 'n kraai uit, en daarna stuur hy 'n duif uit, en dan hou hy so aan, tot wanneer die duif nie terugkeer nie. En die water op die aarde, het hy toe besef, het toe heeltemal verdroog. Dit was veilig om uit te gaan. Genesis 8 vers 13 sê, in die 601ste jaar, in die eerste maand, op die eerste van die maand, het die waters weggedroog van die aarde af, en Noach het die deksel van die ark weggeneem en gekyk en die aarde was droog. Nogtans verlaat Noach nie die ark, voordat God uiteindelik so sê nie. Met ander woorde, selfs toe besef dat het veilig is om die ark te verlaat, maak Noach steeds op God staat, en wacht vir die Here om hom die teken te gee, voordat hy sy voet op droog grond sit. Die profeet het dus geduldig in die ark gewag. En dan is hier 'n aanhaling uit die boek Patriarge en Profete, bladsy 105, en het lees soos volg. Hy het op Godse bevel ingegaan, en nou wacht Noach weer eens op Godse bevel om die ark te verlaat. Uiteindelik daal 'n engel uit die hemel neer, maak die massiewe deur oop, en sê die patriarg in sy huishouding aan om uit te gaan, om met alles wat in die ark leef en beef die aarde te betree. Die vraag vir die dag, hulle vra ons moet weer kyk na Genesis 8 vers 1, Genesis 19 vers 29, nou Genesis 8 vers 1 is die gedeelte, waar ons sien waar het sê, en God het aan Noach gedink, Genesis 19 vers 29 is die gedeelte waar ons sien dat God het aan Abraham gedink en Lot laat uittrek. Hulle sê ons op dat ook kyk na Psalm 106 vers 4 wat lees, Dink aan my o Here, na die welbeha in u volk, besoek my met u heil. Dan word die vraag gevra, wat beteken die uitdrukking dat God dink aan 'n bepaalde Bybelfiguur
of groep. Wat betekent die Bijbelwaarheid voor die wat betekent die Bijbelwaarheid voor die moderne gelovigen? Dit wil sê, hoe het die Heere al aan jou getoon dat hij aan jou denkt? Wel, daar is soveel kere wat ik kan noem waar die Heere aan my getoon het, dat hij wel aan mij denkt. En ek wil u vraag dat u asseblief in die kommentaar gedeelte met ons sal deel, waar u bewys het, waar die Here aan u gewys het, dat hy aan u dink. Ek wil een voorbeeld vinnig vertel. Ons was op een kamp gewees, en ek en my dogter was, dit vreselijk gereen daarso, by hierdie kamp, en ek en my dogter was by die bungalows gewees, terwyl die ander mense aan die ander kant van die kampgrond in die saal was. En ek moest iets gaan haal het, en toe kom my dogterkie achter my aangehardloop, ek dink sy was 6 of so ietsie gewees. En toe ons by die bungalow kom, toe hoor ek aan my rechterkant een verskriklike geluid, soos asof dit klomp rotse is wat van 'n kraans afval. En het raak al hoe harder en harder en harder. Intussen was het een tornado gewees, en daai geluid was die bome wat so geknak het, soos wat hy deur die woud gegaan het. En ek het net daar my dogter in my arms gevat, daar onder my ingedruk, op my knie gegaan, en ek het die tralie hek van die bungalow vastgehou, en ek het gebid, Here, asseblief, behoed my waar en beskerm ons asseblief, in Jesus se naam. En hy is oor ons, en toe ek my oor oopmaak, en ek kyk, toe sit ek met net die tralie hek in my hande. En daar het die Here, en dis maar een keer van baie kere, wat ek kon sien, die Here het aan my gedink, my en my dogter, hy het ons behoed my waar. So, asseblief, as jy ook so getuienis het, deel het met ons hieronder. Ons sal allemaal baie graag ook wil hoor en bemoedig word met jy getuienis. Dan is hier gedeelte wat ek met jy wil deel, wat vir my so mooi is, waar God hier so praat met Josua, toe hy nog gekies is om die volk te lei in die beloofde land in. En dit is wat die Here ook met ons wil doen, ons nou in die beloofde land in lei. Dit is die tyd waarin ons lewe, in die werklike tydperk, wanneer ons die beloofde land gaan beerf. En kyk wat sê die Here vir ons hierso. In Deuteronomium 31 vers 6. Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie. Want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Ek wil dit net weer lees. Dis Deuteronomium 31 vers 6. Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Heer jou God wat saam met jou trek, hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Woensdag 20 April, die verbond, deel 1. Nou Genesis 6 vers 18 sê vir ons, want kyk, ek bring 'n watervloed oor die aarde, om van onder die hemel te verdelg, alle vlees waar een levensgees in is, alles wat op die aarde is, sal wegsterwe. Maar met jou sal ek een verbond oprig. Jy moet in die ark gaan, jy en jou seuns en jou vrou, en die vroue van jou seuns, saam met jou. So, in teenstelling met die goddelike dreigement om te vernietig, beloof God met hierdie verbond om lewe te bring. Die vraag word gevra hierso, wat het Noag heel eerste gedoen na hulle die ark verlaat het en waarom? Genesis 8 vers 20 En Noag het vir Here 'n altaar gebou en van al die reindiere en al die reinvoels geneem en brandoffers op die altaar gebring. So hierdie is die eerste keer waar daar verwys word in die skrif na 'n altaar. Dit is nou in Genesis 8 vers 20. En ons sien dat hy het 'n aantal diere gebring as 'n brandoffer aan die Here. En hierdie is die oudste en mees algemene soort offer in die Bybel. Natuurlik, die eerste keer wat ons van 'n offer lees is in Genesis hoofstuk 4, wanneer dit kom by Kain en Abel, toe Abel ook van die vet van sy vee geneem het en as 'n offer gebring het. Maar hierdie was 'n dankoffer wat Noag gebring het, tot danksegging aan die Skepper, dat hy hulle lewens gespaar het. Hier is nog 'n vraag wat gevra word, dit sê, hoe het die sonvloed die mensdom se dieet verander? Wat is die grondbeginsel van die besprekinge wat die Here hier instel?
Genesis 2 vers 2 tot 4. Die vrees en die skrik vir julle sal wees oor al die dieren van die aarde en al die voels van die hemel. Alles wat op die aarde beweeg en al die vissen van die see, hulle is in julle hand oorgegee. Alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees. Net soos die groen plante gee ek dit alles aan julle. Net die vleis met sy siel, met sy bloed, mag julle nie eet nie. So hierso sien ons dat die mense oorspronklik die eet was plantkosse geweest. God het voor die sonvloed gesê, alle vrugte waarvan die vrug dra, dit sal julle kos wees. En na die sondeval, het hy gesê, nou gaan julle ook die groenplante van die veld eet, soos vir die dieren geëet het. Maar nou sien ons dat na die vloed sê God dat die mense nou die dieren kan eet. Hierdie dieetsverandering het 'n verandering in die band tussen mens en dier teweeggebring. Die mense en die dieren het eerst die selfde plant dieet gevolg. Hulle het mekaar nie gedreig nie, maar na die sonvloed sien ons, dat dit sê in Genesis 9 vers 2, die vrees en die skrik vir julle sal wees oor al die dieren van die aarde en al die voels van die hemel en alles wat op die aarde beweeg en die visse van die see. So daar gaan nou skrik wees, 'n vrees wees tussen mens en dier. Nou, wanneer God hierdie bevel gee dat hulle nou dieren mag eet, is daar twee beperkings. En ek het 'n vraag hier rondom, en ek sien, hier is nie 'n vraag vir vandag nie, so dit gaan my vraag wees, en ek wil hier, moet asseblief my help om dit te beantwoord. Maar die lesie sê die twee beperkings, eerstens, dat nie alle dieren geskik is as voedsel nie. Die beginsel kan die mens aflei in die onderskeid tussen rein en onrein, soos wat ons lees in Genesis 7 vers 2, van al die rein dieren moet jy vir jou telkens 7 pare neem, die mannetjie met sy wyfie, maar van die dieren wat nie rein nie, is nie, 2, die mannetjie met sy wyfie. So met Noag was daar 'n onderskeid tussen rein en onrein dieren gewees. En dan tweedens, die tweede beperking het God pertinent genoem, en dit is niet 'n verbond op die eet of drink van bloed, omdat die dier se lewe in die bloed is. Ons lees Genesis 9 vers 4, waar die Here sê, net die vleis met sy siel, met sy bloed, mag julle nie eet nie. En natuurlik, ons lees ook dieselfde in Levitikus 17 vers 11, waar het praat van die diere wat geoffer word, want die siel van die vlees is in die bloed. Nou let wel, hier word nie gepraat van 'n mens nie, hier word gepraat van 'n dier, want baie mense gebruik hierdie gedeelte om te sê, sien jy, 'n mens het 'n siel, en die siel is in die bloed, en dan sê hulle in dieselfde asem, 'n dier het nie 'n siel nie. Wel, Levitikus 17 vers 11 praat van 'n dier, want die siel van die vlees is in die bloed, is basis die lewe van die vlees is in die bloed. So die vraag wat ek wil vra is, as ons gaan kyk geweer, na Genesis 9 vers 2 tot 4, vers 3 sê, alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees. Nou alles, en dit is wat mense noem, hulle sê, alles wat beweeg en lewe is alles, rein en onrein. Hoe sal u hierdie stuk verduidelik? Alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees. Net soos die groenplante gee ek dit alles aan julle. Dis nou alles wat beweeg, en die mense sal sê, ons moet lees wat die Bybel sê. Die Bybel sê, alles wat beweeg, wat ons glo in sola scriptura. So gesaas asseblief met my omtrent Genesis 9 vers 3, en hoe kan u hierdie aan my verduidelik? Hier is 'n gedeelte wat ek baie graag met julle wil deel vir vandag, en dit is ook waar my gaan afsluit, dis Filippense 4 vers 5 tot 7, en ons het al gesien hoe Noag 'n dankoffer aan die Here bring, en dit is my so mooi, dat die eerste ding wat hy doel is om hierdie dankoffer aan die Here te bring, in danksegging tot die Here. En ek voel danksegging is belangrik, dit moet deel van ons lewenswandel, deel van ons aanbidding wees, om in danksegging tot die Here te lewe, want het hy ons nie ook gered nie, van die ewige dood nie? Hy het natuurlik deur Christus wat vir ons gesterf het op die kruis, vir ons die prys betaal het. En daarom is hierdie gedeelte ook vir my baie mooi,
En ek sluit hiermee af, Filippense 4 vers 5 tot 7. Laat julle vriendelijkheid aan alle mense bekend word. Die Here is nabij, wees oor niks bezorgd nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smekinge met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Donderdag, 21 April, die verbond deel 2. Hulle vra ons moet kyk na Genesis 8 vers 21 tot Genesis 9 vers 1. Dan word die volgende vraag gevra: wat is die betekenis van Godse toewijding tot die bewaring van lewe? Hoe vervul die seëning wat God hier gee daardie toewijding? Genesis 8 vers 21 tot 9 vers 1 lees ons volg. Dit sê: en die Here het die lieflike geur geruik, en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mense hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het nie. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. En God het Noag en sy seuns geseën en aan hulle gesê: wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Nou, Godse toewijding tot die bewaring van die lewe hierso was 'n genadegawe en het absoluut niks te doen gehad met die verdienstelikheid van die mens nie. Inteendeel, ten spyte van die boosheid van die mens, het God besluit om lewe op die aarde te bewaar. Solank as wat die teenwoordige wêreld bestaan, sal die seisoene kom en gaan, sal lewe in stand gehou word. Kortom, God het nie opgegee op sy skepping nie. As ons gaan kyk na Genesis 9 vers 1 weer, waar God sê, en God het Noag en sy seuns geseën en vir hulle gesê: wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Hierdie herinner mense wat God vir Adam en Eva gesê het in Genesis 1 vers 28, waar God gesê het, en God het hulle geseën en God het vir hulle gesê: wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. In 'n sekere sin gee die Here die mens 'n kans om 'n nuwe blaadjie om te slaan, om van niets af te probeer. Dan vra ons moet kyk na Genesis 9 vers 8 tot 17. Ek het net gevat 8 tot 13. En dan vra hulle: wat beteken die reënboog? Hoe hou hierdie teken van die verbond verband met die Sabbat, wat ook 'n teken van die verbond is? Genesis 9 vers 8 tot 13 lees ons volg: verder het God met Noag en sy seuns by hom gespreek en gesê: maar ek kyk, ek rig my verbond met julle op en met julle nageslag na julle, en met al die lewende wesens wat by julle is, die voëls, die vee en al die wilde diere van die aarde by julle, al wat uit die ark uitgegaan het, namelijk al die diere van die aarde. En ek rig my verbond met julle op, dat alle vlees nie meer deur die waters van die vloed uitgeroei sal word nie, en dat daar geen vloed meer sal wees om die aarde te verwoes nie. En God het gesê: dit is die teken van die verbond wat ek sluit tussen my en julle en al die lewende wesens wat by julle is vir ewige geslagte. My boog gee ek in die wolke, dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. So, die vervulling van God se oorspronklike belofte wat hy gegee het in Genesis 6 vers 18: maar met jou sal ek my verbond oprig, jy moet in die ark gaan, jy en jou seun en jou vrou en die vroue van jou seun saam met jou. So hierdie verbond was God se vervulling van sy oorspronklike belofte wat gegee is in Genesis 6 vers 18 aan Noag en sy vrou en sy seuns en sy seuns se dogter. Nou, net soos die Sabbat is die reënboog 'n teken van die verbond. Maar ek het 'n vraag. As ons terug gaan hierso na die vraag toe, hierdie laaste gedeelte wat sê: hoe hou hierdie teken van die verbond, dis nou van Noag, die reënboog, die verbond wat God met hulle gesluit het, verband met die Sabbat, wat ook 'n teken van die verbond is
My vraag is, en gesas het my onder, is die Sabbat een teken van die verbond? Het is nogal voor mij een nieuwe concept daar. Gesas bykie met my daar oor, asseblief. Maar hier is in Exodus 31, en ek nou net gekyk na vers 13, sê dit, spreek jy met die kinders van Israel en sê, jylle moet sekerlik my Sabbat te onderhou, want dit is een teken tussen my en jylle en jylle geslachte, so dat die mense kan weet, dat ek die Here is wat jylle heilig. Boonop hierdie reerboog, net soos die Sabbat, een universele omvang, dit wil sê, dit is van toepassing op die ganse aarde. Net soos die Sabbat, wat vir allemaal een teken van die skepping is, is die belofte dat daar nooit weer een wereld waar jy vloed gaan wees nie, een teken vir allemaal, ooral op die planeet. Voordat ons gaan kyk na ons vraag van vandag, wil ek jy net herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, die vraag hier aan die einde van die dag sê, dink aan al Godse beloftes aan die mens wanneer jy weer een reënboog sien. Hoekom kan ons op al die beloftes vertrou? En hoe toon die reënboog dat die mens wel op Godse beloftes kan staatmaak? So die vraag is, hoe kan ons op al daardie beloftes vertrou, die beloftes wat God aan ons, want het sê, dink aan al die beloftes, Godse beloftes aan die mens, wanneer jy weer die reënboog sien, of wat is Godse beloftes aan die mens? Die ewige lewe, nuwe hemel, nuwe aarde, die nuwe Jerusalem, die verlossing, in Christus, Jesus wat weer gaan kom, nou, al daardie beloftes van God, hoekom kan ons op al daardie beloftes vertrou? En hoe toon die reënboog dat die mens wel op God en sy beloftes kan staatmaak? Wel, dit is toch so mooi, wanneer die mens die reënboog in die lig sien, en daar is natuurlik wetenskaplike verklarings daarvoor, hoekom die mens die reënboog sien. En dit is die sonse strale wat teen hierdie druppels al die kleren, spektrum van die kleren, sigbaar maak. Maar wanneer een mens glo die Bybelse verslag, dat God het om in die daaiboog in die lig gesit vir ons as een teken, dat wanneer het reën in die reën ophou, dat God nie die aarde sal weer met die vloed vernietig nie. Allemaal van ons kan die reënboog sien, en allemaal van ons maak nie saak wat sy geloof is, maak saak waar in die wereld is nie, want as die reënboog sien, dan sê ons, wow, dit is so mooi, en dit is iets wat die mens vir so konde net laat stop, en jou laat kyk, maar min besef ons, selfs ons Christene, wanneer ons daarna kyk, herinner het ons aan Godse beloftes, want daar is die vervulling van Godse belofte, God het gesê, hierdie boog sal wees as 'n teken, dat het nooit weer sal gebeur nie, en so lank het ons daai reënboog sien in die lig, kan ons weet, dat soos wat God daai belofte vervul, tot vandag toe, so kan hy, sal hy ook, en gaan hy ook, al die beloftes wat hy vir ons voorhou, in die toekoms, gaan hy ook vervul. Maar ek is seker in die persoonlike lewe, het die Here al baie beloftes in die lewe vervul, en ek wil graag asseblief, dat die getuienis sal lewer hier in die kommentaar, hieronder, watse beloftes het God aan jou vervul, wat in jou lewe gebeur het. Gesels asseblief met ons. Hier is een baie mooi gedeelte wat ek vandag met julle wil deel. Dis in 1 Petrus 1 vers 3 tot 5. Dit sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan ontvang, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid, wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste dag. Dankie vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het vir die laptop. Ek het nou genoeg geld om die laptop te kan koop. Baie dankie julle ouens dat julle vir ons geld gestuur het, vir ons dit moontlik gemaak het. Nie net genoeg geld vir die nuwe laptop nie, maar ook vir beligting.
Ek gaan professionele beligting kry, R2500, wat ek kan gebruik hierso in die studio, want op hierdie oomblik is ek baie afhankelijk van natuurlijke licht en natuurlijk die son beweeg en dan is daar te veel licht. So om die licht in die studio te beheer, gaan ek dan ook daar die koop. So baie baie dankie vir elkeen van julle wat die bijdrage gemaak het. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Soos ouder gewoonte, op 'n Vrydag gaan ons eers gou-gou weer vinnig deur die week se lesie gaan. En ons is by les 4 gewees hierdie week, 16 tot 22 April, die sonvloed. En ons geheeteks net weer is, wanneer ek die seel van die mens verskyn, sal dit gaan soos in die tyd van Noag, Matteus 24 vers 37, dis nou die nuwe lewende vertaling. En dan lees ons Genesis 6 vers 5 tot 7, toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink altyd deur net sleg was, het die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het en daar was smart in sy hart. En die Here sê, ek sal die mens wat ek geskaap het van die aarde verdelg, die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, want dit berou my dat ek hulle gemaak het. En Sondag het ons gekyk na voorbereiding vir die sonvloed, dat God vir Noag gesê dat hy 'n verbond met hom gaan sluit en sy nageslag, en dat hy die ark moet bou. En ons lees in Genesis 6 vers 22, en Noag het dit gedoen, net soos God hom beveel het, so het hy gedoen. En ons het gesê dat Noag se gehoorsaamheid deel van God se verlossingsplan gemaak het, want as Noag nie gehoorsaam was en die ark gebou het nie, was die hele mensdom verlore. Maandag het ons gekyk na die sonvloed, en ons het gekyk dat die vloed gaan nie net oor God wat die mensdom straf nie, maar ook oor die feit dat hy ons red. En ek het 'n vraag gehad hierso, regtig, was die sonvloed God se straf oor die mense gewees? Gaan die mense nie hulle straf kry aan die einde van dae, wanneer elkeen gaan ontvang volgens hulle loon nie? En gesels asseblief met my in die kommentaar hieronder, maar die sonvloed was nie net oor die vernietiging nie, maar ook oor om ons te red. Ons het gesien, die sonvloed is 'n herskepping, dat die Here 'n nuwe wêreld vanuit die water tevoorskyn bring. En dan Dinsdag, die einde van die sonvloed, sien ons in Genesis 8 vers 1, toe het God gedink aan, ons lees het sommer, Genesis 8 vers 1, en God het gedink aan Noag en al die wilde diere en al die vee wat saam met hom in die ark was, en God het 'n wind oor die aarde laat waai sodat die waters gesak het. Dis nou die einde van die sonvloed, nê? En ons sien dat hierdie was die vervulling van God se belofte aan hom, dat hy hulle lewens sou spaar. En dan, Woensdag die verbond deel 1, Genesis 8 vers 20 sê vir ons, en Noag het vir die Here 'n altaar gebou en van al die reindiere en al die reinvoëls geneem en brandoffers op die altaar gebring. So ons sien die eerste ding wat hy gedoen het, is hy dankoffer aan God gebring. So hierdie was 'n dankoffer as 'n danksegging aan die Skepper, omdat hy hulle lewens gespaar het. En ons sien dan, dat na die vloed in die mensdom, sy dieet verander. Mens het eers plantkosse geëet, maar nou sê die Here nee, die mens moet nou diere eet. Maar toch was daar twee beperkings gewees. Die een, nie alle diere is geskik as voedsel nie, en tweedens, die verbied van die eet of drink van die bloed. En dan Donderdag het ons gekyk na die verbond deel 2, Genesis 8 vers 21 tot 9 tot 1 het ons gelees, en die Here het die lieflike geur geruik, en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, wat die versinsels van die mens se hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref, soos ek gedoen het nie. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. En God het Noag en sy seuns geseën en aan hulle gesê, wees vrugbaar en vul die aarde. En dan het ons gelees ook in Genesis 9 vers 8 tot 17, maar ek gaan net tot by 13 lees. Verder het God met Noag en sy seuns by hom gespreek en gesê, maar ek rig my verbond met julle op en met julle nageslag na julle. Ekskuus.
Jy bid al die lewende wesens wat by julle is, die voëls, die vee, al die wilde diere van die aarde by julle, al wat uit die ark uitgegaan het, namelijk al die diere van die aarde. En ek rig my verbond met julle op, dat alle vlees nie meer deur die waters van die vloed uitgeroei sal word nie, en dat daar geen vloed meer sal wees om die aarde te verwoes nie. En God het gesê, dit is die teken van die verbond wat ek sluit tussen my en julle en al die lewende wesens wat by julle is vir ewige geslagte. My boog gee ek in die wolke, dit sal die teken wees van die verbond tussen my en die aarde. So, het ons gesien donderdag, net soos die Sabbat, is die reënboog een teken van die verbond. Die reënboog is een teken vir die ganse mensdom. En so het ons ook gesien dat die Sabbat is bedoel vir die ganse mensdom, nie net vir een sekere mense nie. En dit bring ons dan by Vrydag, maar voordat ons na Vrydag toe gaan, wil ek jy net weer herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Daar is hy, die vraag vir bespreking wat ons het vir Vrydag, daar is twee vraag. Maar voor ons by die vraag kom, wil ek jy net weer laat weet, die van die wat nog nie een lesie het nie, want die is ons een baie mooi gedeelte wat aangehaal word uit Patriarch en Profete, bladsye 101 en 102, wat die gerus kan gaan lees, wat baie insiggewend is. Die lesie word op Facebook geplaas, en daar is ook een skakel op YouTube, ja, onder in die beskrywing, waar jy die lesie in PDF vorm kan kry, as jy nog nie die lesie het. En dan lees gerus daar saam met ons die gedeelte. Ons gaan dan na die twee vraag toe. Die eerste vraag vir vraag vir bespreking is, wat is die basisse eigenskappe van die samenleving wat voor die vloed geleef het en onsinne? Wat leer een mens daaruit aangaande Godse genade oor die feit dat hy ten spuite van al die dinge die wereld lief het en steeds elkeen probeer red wat gered wil word? So hier is ons twee gedeeltes. Die eerste gedeelte vraag, wat is die basisse eigenskap van die samenleving wat voor die sonvloed geleef het en onsin? Wel, ons lees in Galasiërs 5 vanaf vers 19 die volgende, en die werke van, en dit beskryf vandag sy lewe, sy wereld, baie, baie goed. En die werke van die vlees is openbaar, namelijk overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, toverij, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, braserij en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God, nie sal beerwe nie. En ons geheeteks, as ek julle gaan terugvat soontoe, Jesus se woorde, wanneer ek die seun van die mens verskyn, sal dit gaan soos in die tyd van Noag. So kan ons aanneem dat het was so gewees, ook in die tyd van Noag, soos het vandag is. Wat ook een teken vir ons is, ons leven in die laaste dag. Goed, die tweede gedeelte is, wat leer een mens daaruit aangaande Godse genade oor die feit dat hy ten spuite van al die dinge die wereld lief het en steeds elkeen probeer het wat gered wil word? Ons lees hier die prachtige gedeelte in 1 Johannes 4, waar ons die woorde kry, God is liefde. En hier lees ons vanaf vers 16 in 1 Johannes 4, en ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde, en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf uit, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Die feit dat God ons so lief het, en dat hy sy enige seun vir ons gegee het. Wat een groot, groot offer, wat een groot liefde. Vraag 2. Sommige mense redeneer dat die sonvloed slegs een plaaslike en nie een wereldwye gebeurtenis was nie. Wat is fout met die siening? Gestel dit, dit is so, elke plaaslike voet en ook elke reënboog sou dus getuig
dat God een leenaar is. Hoe so? Wel, ons sien in Genesis 9 vanaf vers 11, sê God hierso, en ek rig my verbond met julle op, dat alle vlees nie meer dier die waters van die vloed uitgeroei sal word nie, en dat daar geen vloed meer sal wees om die aarde te verwoes nie. En God het gesê, dit is die teken van die verbond wat ek sluit tussen my en julle en al die lewende wesens wat by julle is, vir ewige geslagte, my bo gee ek in die wolke, dit sal die teken wees van die verbond tussen my en die aarde. Nou, as dit wel die geval is, dat dit net een plaaslike vloed was, dan het God nie die waarheid gepraat nie. Want as dit een plaaslike vloed was, en het van een plaaslike vloed was, waarvan God gepraat het, en nie een globale vloed nie, daar was al baie plaaslike vloede dier die jare op die aarde gewees. Maar daar was nog nooit een vloed wat die hele aarde vernietig het nie. So as God dan, as hierdie dan een gebeurtenis was, as het een lokale vloed was, en nie een wereldwye vloed nie, dan is Godse beloftes nie waar nie, dan is die reënboog nie teken van Godse belofte nie. En dit is natuurlijk wat die wereld, dis wat die duivel wil hê, die mense moet glo. Hulle probeer allerhande wetenskapelike bewyse bewys, dat dit was dit kon nie een wereldwye vloed gewees het, dat het een lokale vloed was. En baie mense, vooral kinders, verloor dan vertrouwe in die woord van God. En dit is bitter, bitter hartseer. Maar ons weet dat God kan nie lieg nie. Want as God sê, David is een dochterkie, dan gaan David een dochterkie wees. As God gaan sê, David het 6 ore, dan gaan God nie lieg nie, want dan gaan ek 6 ore hê. Want as God spreek, dan is dit so. Die heel al gehoorsaam die woord van God, is net die mens wat ongehoorsaam is aan die woord van God. Kom ons kyk na hierdie tweede vraag, sy verse wat ek hier gesit het. Die eerste een is nummer 23 vers 9, en dit sê, God is geen man dat hy sou lieg nie, of een mensekind dat het om sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie? Die tweede ene, Titus 1 vers 2, in die hoop van die ewige lewe wat God, wat nie kan lieg nie, vir ewig van ewigheid af beloof het. God kan nie lieg nie. Sodat ons, dit is Hebreërs 6 vers 18, sodat ons deur twee onverganklike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê, sodat wat ontvlug het, ons wat ontvlug het, om vas te hou aan die hoop wat voor lê. So dis onmoontlik vir God om te kan lieg. En dan Jesus sy eie woorde, want hier is in die Bybel opgeskryf, reg? Wat sê Jesus? In Johannes 17 vers 17, Heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Is dit nie prachtig nie? Die woord van God is die waarheid, en ons kan verseker wees daarin. Ek wil baie graag hierdie volgende gedeelte met julle deel. Ek wil 'n tweede gedeelte bysit, so ek gaan eers hierdie gedeelte lees, en dan gaan ek julle terugvat na die laaste vers toe wat ek met julle wil deel. En dit is alles in 2 Petrus hoofstuk 3. 2 Petrus hoofstuk 3. Julle sal sien later geskryf 2 Petrus 3 vers 4 tot 9, maar hierdie is 4 tot 7. Ek het 'n bietjie laat gehardloop vanmôre en toe kon ek nie die laaste gedeelte bysit nie. Maar dit sê 2 Petrus 3 van vers 4 tot 7 sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms?" Dit is nou mense wat dit sê. Hulle sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms?" Want vanaf die vaders ontslaap het, bly alles soos het was, van die begin van die skepping af. En dit is wat ons sien vandag ook. Daar is soveel mense wat sê, nee, die Here gaan nie kom nie, want die aarde is dieselfde soos het nog altyd was. Maar dan sê vers 5 vir ons, want moedswillig vergeet hulle, dat daar van lankal af hemele was, en een aarde wat uit water en deur water ontstaan het, deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Maar die teenswoordige hemele en aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Nou vers 9 is vir my baie mooi en dit gaan oor die wederkoms van die Here. Die mense wat sê ja, waar is die wederkoms van die Here? Dit gaan nie gebeur nie. En ek wil graag hierdie vers 9 met julle deel, want ek het gegaan my e-soort hier so optrek. En ek kan ook om vir julle hier so sit, en ek wil graag vers 9 vir julle lees,
Ek hoop julle gaan dit kan lees, dat het nie te klein is daar by julle nie. Maar vers 9 sê, die Here vertraag nie die belofte, soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons, en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal gered moet word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat u wil hê dat allemaal gered moet word. Here, dat u ten spuite van ons sondes en ons zwakheid en ons foute, Here, u ons liefhet en u ons net wil red. Ach Here, mag u liefde groot word in ons harte. Mag u besef, Here, van u teerheid en u begeert om te verlos, ten spuite van onszelf, dat ons het sal besef, Vader, met een besef wat ons nog nooit gehad het nie. Here, dat ons in vrymoedigheid en liefde naar u toe kan gaan en u vir arms kan springen en sê, Here, ja, maak my u eie. Vader, baie, baie dankie vir die geef van u seun. Dankie vir hierdie weekse les en dankie Here vir alles wat ons daaruit kon leer in Jesus se naam. Amen. Dat sê, dankie dat julle sal ons ingeskakel het vir hierdie weekse les en vandagse les. Ons het 7 kykers hierso op Facebook met 4 kommentare, Robert Pretorius, Wiekus van der Merwe, Sophia Kriederman, Fred Kuter, allemaal sê goeiemorgen, goeiemorgen, morgen allemaal, baie dankie vir julle ouwense tyd, en kom ons kyk hier so op YouTube met ons 1 kyker, en wat nou net afgegaan het, baie dankie dat julle sal ons ingeskakel het, elkeen wat inskakel die rest van die dag, en asseblief ek wil julle vra, dat julle die duimpjie knoppie sal druk, want hoe meer die duimpjie knoppie gedruk word, hoe meer gaan hierdie ook wys op ander mense se Facebook platforms. Dieselfde met Facebook en ook dieselfde met YouTube. Hulle noem die algorithm. Ja, so ietsie. En hoe dit werk, hoe meer een mens like druk, en hoe meer een mens share, hoe meer gaan het sigtbaar wees vir ander mense ook. So asseblief help ons om hierdie te versprei in die wereld in. En baie dankie vir elkeen sy gebede, vir elkeen wat saam met ons luister elke ochend, en vir elkeen sy bydra. Mag die Here elkeen van julle seën in hierdie nuwe week wat kom.